Voor ons begin wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooi-reekse wat ek by betrokke is. Daar's natuurlik klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers, Boerpot wat fokus op die besigheid van landbou, Nostalgooi, my nuutste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo ensovoorts. En dan my 2 nuwe potgooi-reekse, Buscrush wat die Engelse boetie is van klipkouers, en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierop by ons plek in die R21 Corporate Park, genaamd Bouma at 21, waar ons 'n café het, ons het coworking space, ons hierdie raadsaal uit en my atelier is hier. So, as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Boerpot potgooi-reeks, waar ons fokus op die besigheid van landbou. Moenie vergeet om na ons ander potgooi-reeks genaamd Klipkouers te luister, waar ons fokus op Afrikaanse SMEs en hulle suksesverhale reg oor die wêreld. Sy moed van oortuiging om nie alleen vir Cyril Ramaphosa aan te vat oor grondhervorming nie, maar ook aan die president 'n werkbare oplossing te bied vir die kwessie beeldgenoop om vir Nick Serfontein aan te wys as persoon van die jaar in 2018. Hierdie megaboer van die Vrystaat het geen bekendstelling nodig as entrepreneur en voorsitter van die Sernik groep nie, en glo dat 'n mens altyd moet streef na die positiewe. Voorts gaan hy van die standpunt uit dat boerdery, soos die ware ketting deesdae daar uitsien, ongelooflike geleenthede bied wat nog ontwikkel kan word. Serfontein is veral passievol oor die ontwikkeling van swart boere. Hy maan egter dat suksesvolle grondhervorming nie bloot 'n uitdeel van grond behels nie, maar wel die vestiging van suksesvolle boere. Lekker leer en lekker luister. Nick, verskriklik, dankie vir oom se tyd. Het was lekker om weer hier op die plaas te wees. Ek het nou vandag genoem, ek dink dit was Februarie 2019 voor die groot gogga die wêreld getref het, was ons hierso, maar lekker om terug te wees. Dankie, lekker om weer te sien ook. Ag, dankie Jacques, dankie. Jammer het so lank gevat, maar ek het dit nie vervang gehad nou so 3 weke terug. So dit het my ook 'n bietjie en dis 'n paar keer uitgestel, so dit was 'n bietjie ook die ding opgehou. Hoe gaan dit met die knie? Nee, right, ek stap sonder krikke. Want dis die belangrikste. Van môre sal hierdie week 3 weke wees en ja, dit gaan goed. Ongelooflik hoe wat die mense deesdae kan regkry, nee. Maar dis ook nie sny jou hele been af in die proses nie, nee. Seker so 100 mm sny van bo tot onder, jy weet, vertikaal. Ja. Maar dis maar seer. Die versies nie. Nee, dis nie versies. Wat oom het laat doen? Op Pretoria, in Bloemfontein. Ja, ek ken 'n paar dokterspelle daarso in Bloemfontein wat vir my baie goed is. Nou wat het dit veroorsaak? Is dit nou maar? Nee, ek dink ek het op 'n stadium met ek het 'n paar Comrades gehardloop. En ek en my vrou ons is besig om te oefen vir die Comrades en ons spoedwerk te doen op 'n afdraande. Nou dit is nie 'n ding wat jy moet doen op daai ouderdom nie. Dis ek moet nou sê dis baie jare terug, dis seker omtrent 20 jaar terug, maar ek het hom seer gemaak daar en toe 'n klein operasie gehad, maar die ding het al hoe erger en erger geword. Ja. En dan met jou ou besluit, jy weet, dis maar as jy dit doen, bring kwaliteit van lewe weer terug. Jy kan weer 'n bietjie drafstap, jy kan ordentlik slaap. Die hardloop is 'n groot ding in was. Ek was my hele lewe lank redelik. My vrou hardloop nou elke dag. Pragtig. Met die honde so 10 km. Ja, ons hou daarvan. Ja, dit is nou lekker, ons nou hier in die natuur, né? Nee? So, dis ons nou nie taxi so goed om oor te worry nie. Ja. Prima, vertel ons, waar is oom gebore, waar het oom groot geword? Ek weet oom het natuurlik, ek wil sê... Ek het 'n lang draai geloop. Ek is gebore hier op die plaas, Liebenbergstroom. Hier in die huis hierbo, hier agter my. Maar jy weet, daai tyd, in my kinderlewe was hier, ek dink hier was 4 geboue op die plaas gewees. Edenwil skool gegaan, 1 per trappie gery in die laerskool daar. Toe uiteindelik staan 5 koshuis toe gegaan. Hoe groot was die laerskool daai jaar? Nee, ag, jy weet, die hele hoërskool was omtrent 60 mense, 60. Dit was maar klein geweest. Ja, was maar klein geweest, klein skooltjie. Baie lekker, op Edenwil skool gegaan,
en daar gematrikuleer. Okay, toe, jy weet, ek is van kleins af, het ek die boerdery in my bloed gehad. Ek is lief vir diere en ek het hier op die plaas het ek maar gewerskap, bietjie gehelp en so aan. Na skool wou ek terugkom met plaas toe, maar my ouers hulle het maar gesukkel, jy weet, hulle was maar gemengde boerdery en hulle het maar gesukkel, toe sê hulle, nee, daar is nie 'n manier hoe ek kan terugkom boerdery toe, daar is nie toekoms in die boerdery nie. Toe het ek maar besluit, ek gaan studeer in ingenieurswese, Pretoria gestudeer ingenieurswese en toe in Mafeking beland. Ek kan vir jou lang stories vertel oor Mafeking. Nee, maar vertel ons bietjie, maar hoekom ingenieurswese? Is dit nou maar net Dit was net 'n gawe gehad om met goed te kon tinker? Ek is 'n bietjie van 'n skepende mens. Ek hou van om goed te skep. Jy weet, in ingenieurswese is baie soos argitektuur en daai tipe van goed, is skepende goed. Ek sou byvoorbeeld nooit tandarts of so iets kon gaan doen nie. My oorlede broer, hy medies geswat. Ongelukkig is hy op 27 jaar as hy dood aan breinkanker. Kan jy dit glo? So, dit was maar in my bloed gewees. In Mafeking beland, ingenieurspraktyk daar beginne. Hoekom Mafeking? Ek het eintlik by 'n ingenieursfirma aangesluit en hulle het besluit hulle gaan 'n kantoor open in Mafeking. Want Mafeking was daai in die begin jare van Botswana gewees. Nou Mafeking is waarskynlik een van die lelikste plekke in Suid-Afrika na Edenwil. Hoe mag dit sê? Maar jy weet, Jacques, Mafeking was 'n ongelooflike plek geweest. Mafeking en toe Mabatu en toe weer Mahikeng en et cetera. So die ding het baie verander. Maar die ou Botswana waar ek meeste van my besigheidsjare gesluit het, was 'n ongelooflike plek. Die gevoel tussen rasse was so ongelooflik. Oorkant my het 'n swart dokter gebly, chirurg. Ons is pelle geweest. En aardig genoeg toe die bom bars in 1994 in Mafeking. Dus dit soos dag by nag hoe die dinge verander het. Die rasse spanning en so aan. Maar Mafeking was vir my baie goed geweest. Ek het goed geld gemaak daar en dit het my in staat gestel om in 1983 hier 'n klein plaasie langs aan te koop en te begin boer. Uiteindelik het ek hierdie plaas waar ons nou sit, het ek by die bank gaan oorneem, want my ouers het maar gesukkel. En ek het dit my in staat gestel om uit te brei, meer grond te koop, meer beeste te koop, ensovoorts. Dit was vir my baie belangrike tydperk van my lewe. Ek was 21 jaar in Mafeking. Wat het die ekonomie gedryf op daai stadium? Daai stadium, kyk, daar was baie ontwikkeling. Lucas Mangopie het ongelooflike ontwikkeling gedoen, silo's gebou en damme gebou. Ek het 10 groot damme gebou in ek is eintlik 'n professionele dambouer. Ek het 'n sertifikaat hier wat ek van hom gekry het, die orde van die luiperd, wat ek gekry het ten opsigte van die ontwikkeling van die waterbronne van Botswana. Vreeslik ontwikkel, uit die aard van die saak, die eerste casino was daar gewees in Mabatu. Die groeikoers op daai stadium, toe ek daar was, in die tyd wat ek daar was omtrent 7% gewees. Aanhoudend. So Mangopie was 'n totale autokraat. Maar nie ten koste van die mense nie. Maar ek sê, jy weet, Afrika het goeie autokrate nodig. Dit is my siening. Goeie autokrate. Nie demokrasie. Demokrasie is sommer 'n klomp rubbish. So hy het Mangopie het goed gedoen. Hy het baie ontwikkeling gedoen en dit was sad wat toe gebeur het daar. So jy weet, nou die ou was ook al dood. Toe die nuwe regering ingekom, Popo Molefe was premier geweest. Dit was vir my 'n geweldige slag. Ek moes my kantoor afskaal omtrent met 60%. Pragtig. Want jy weet, ons het baie goeie verhoudinge gehad met die ou Botswana regering. Goeie werk gedoen en nou kom die nuwe regering in en jy weet, alles wat in die ou tyd gebeur het. Dis alles oor dieselfde kam geskeer. Alles is mos nou taboe. Ek moes baie afskaal en dan moet ek sê, jy weet, dit was vir my baie belangrike lesse geleer in die lewe. Om daai trauma te ervaar. Ek is met klippe gegooi daar so op pad Lughawe toe die eendag toe die dinge is daar. Was baie traumatiese en toe die AWB wat daar aangekom het en hoe het my kantoor gesit het met haalgeweer op my tafel en my kantoor beskerm het, daai tipe van goed. En toe moes ek van voor af my weer begin ingrawe in die nuwe ANC regering. En moet ek sê, ek het dit nogal goed reg gekry en dit het my baie lesse geleer in die lewe. En Popo Molefe en ek het groot pelle geraak. Ek was baie saam met hom oor see. En natuurlik die mense wat daarop gevolg het, die volgende premier en die ministers ensovoorts. Ja, so Mafeking was vir my oor die algemeen baie goed geweest. Ek is in 2000 is ek daar Pretoria toe getrek, want ons hoofkantoor was in Pretoria, ek wou nie.
Ja, so dit was my 'n ongelooflike tyd gewees. As oom nou terugdink aan daai tyd, jy weet, wat was daai, ek sal sê 2-3 lesse, wat om te doen, wat om nie te doen, selfs net om daai besigheid te gegroei daarso, en natuurlik nou die trauma, soos oom sê, wat selfs deur daai trauma te kan gaan en nie weg te hardloop Pretoria toe nie, om daai verhoudinge voort te sit en so. Ja, kyk, ek dink ek het my verskriklik nederig met die nuwe mense wat daar gekom het. Jy het nie gesê hoorie, so ek is in die Serfontein en dis hoe goed ek is nie en dis hoeveel damme ek gebou het, hoe ek die waterbronne ontwikkel en die dinge. Hy het jou stadig aangegrawe. Dit was nie 'n quick fix solution nie. Dit het omtrent 1 jaar, 2 jaar gevat om jou weer om vertroue te wen by hierdie nuwe mense, want vertroue is alles. Okay, daai tyd was daar nie hierdie korrupsie van vandag nie, maar wat ou wel geïrriteer het, is alles moes verander. Sommige maar net, al werk het. Ja, al die ou Agricor wat daar was, is 'n ontwikkelingskoöperasie wat daar was, wat Mogopi het tot stand gebring het. Ongelooflike goeie mense gehad, bestuurders. Die ontwikkeling wat daar gedoen is, dit moes ewe skielik verander. Die Nywerheids ontwikkelingskoöperasie wat daar was, dit moes verander. Alles moes verander. Dit was nogal sad geweest. So iets verryk ou se lewe was nie lekker geweest nie, maar dit maak van 'n mens 'n beter mens. Hoekom het oom besluit om vas te byt? Is daar iets in die gene daar wat Ja, ek dink ons het op daai stadium toe dit gebeur het in 94 toe voor dit gebeur het, ons was ongelooflik goed ingegrawe in die ou Botswana. 'n Groot deel van ons werk het daarvan af gekom. Praat van die firma se werk. Ja. So aan die een kant is daar kommersiële redes wat jy nie net kan afsny en hardloop. Daar was kommersiële redes en die vraag is wat dinge in Suid-Afrika, die res van Suid-Afrika ook verander. So jy weet, waarheen gaan jy nou? Bly jy by 'n plek waar jy ken, waar jy die meeste dele van jou besigheid loopbaan deurgegaan het? Of gaan jy na 'n ander plek soos Pretoria? Pretoria het ook verander, daai tyd. Ek bedoel, alles het verander. Die munisipaliteite het verander. Ewe skielik moes jy begin geld onder die tafel begin betaal het nie, dan kry jy nie werk nie. So jy weet, en dit was teen ons beginsels. Ek het my aangebly en deurgedruk en toe ek uiteindelik 'n klompie jare later toe ons weer terug waar ons was. In daai tyd het ek ook begin boer. In 1983 het ek my eerste plaasie weer gekoop. Ekskuus om in die rede te val. Wat was die geheim? Of ek wil sê, wat was die triek? Weet jy, miljonair wil wees, dan vat jy jou 2 miljoen en jy koop 'n plaas, jy boer tot jy 'n miljoen het, nê? So wat was daai geleentheid of die triek om oom kon sê, luister, ek kan my geld hierso kom spandeer en ek weet ek gaan ietsie van kan maak, of was dit soos 'n lifestyle? Ek het nie geweet nie. Nee, kyk, ek sou nie hierdie boerdery kon begin het sonder my inkomste uit die raadgewer ingenieurspraktyk nie. Vergeet dit. Dit is net in die boerdery is dis net te moeilik vandag. Om te sê ek gaan 'n stuk grond koop en ek gaan geld by die bank en ek gaan boer. Ek het daai backing gehad van my inkomste uit die raadgewende ingenieurspraktyk. En dit is regtig waar, ons het goed geld gemaak daai tyd. So al my geld wat ek gemaak het, elke bietjie sent wat ek gemaak het, het ek maar in die boerdery aangedruk, of in grond en in beeste. Maar ek het op 'n stadium het ek hierdie beesboerdery so bekyk en ek het gesê, wie wat, hierdie is 'n marginale besigheid. Ek moet iets anders probeer doen om by die eindverbruiker uit te kom. Om by die eindverbruiker te kom, moet jy moet die grond hê, jy moet die beeste hê, jy moet die voerkraal hê, jy moet die voerfabriek hê, jy moet die abattoir hê, jy moet die slaghuis hê. So het ek uiteindelik die hele waardeketting in daai tyd gewerk. Nou, maar jy weet wat, ek het baie hard gewerk daar. So ek het tot in die aande 11 uur gewerk in die praktyk, Saterdag, Sondag, en toe het ek nou hierdie ding ook aangepak. Ja. So ek het baie foute gemaak. En daar's baie goed wat ek aangepak het ek niks van geweet het nie. Absoluut niks nie. Ek bedoel maar, ek het 'n abattoir gekoop op 'n stadium. Ek het nie eens geweet hoe lyk die binnekant van 'n abattoir. So dis, jy weet, 'n bietjie kanse gevat. Ek is ook 'n persoon wat ek kan nie wag tot ek 95% van die inligting het nie. Ek het altyd gesê, as ek 51% van die inligting het, dan neem ek 'n besluit. Baie van die besluite was gut feel geweest, absoluut gut feel. Sê enige ou vir my, okay, maar 51%, hoeveel mislukkings het jy gehad? Sê ek van meer as 50%. Ag, minder as 50%. Dus, ek het 'n bietjie van 'n loose cannon geweest op 'n stadium. Maar uiteindelik het dit afgekom. Maar dit was daar, soos oom sê, as 'n calculated risk komponent daarin. Vertel ons nou 'n bietjie, wat se tipe foute is oom nou terugkyk wat sê goeie hemel? Nee, kyk, ek dink
Daar's seker goed wat ek aangepak het wat ek niks van geweet het. En jy weet 'n ou kan dit nie doen nie, want jy kan in eers 1 jaar se tyd kan jy baie geld verloor. Byvoorbeeld sê nou 'n plek soos 'n abattoir of 'n nuwe voerfabriek of wat ook al. Jy maak nie voorsiening vir daai kontantvloei wat jy nodig mag hê nie. En so ek was baie keer was ek op my knieë gewees wat kontantvloei aanbetref. Yes. Jacques, ek dink een van die belangrikste dinge wat ek vinnig geleer het en wat ek goed gedoen het. Ek het mense aangestel, ek het my omring met mense en mense aangestel wat beter is as ek is. 'n Minister omring hom met mense wat hy kan manipuleer. Ek het dit nie gedoen nie. Ek het mense aangestel, goeie mense aangestel, wat ek gedink het ek moet by hulle leer. Dit was vir my beter besluite gewees. En vandag nog, ek omring my met mense wat nie noodwendig die draers van goeie nuus is nie. Jy moet vir my verskil. As ons almal hier om 'n tafel sit en ons dink almal dieselfde, dan gaan dit 'n gemors wees. Maar ek was die entrepreneur gewees. Ek is die tipe persoon, ek moet 'n projek vat net tot op 'n punt. Dan moet ek hom los. Ek het nie die geduld al daai detail in te sit om hom te laat werk nie. So van die mense wat ek aangestel het, is detail mense gewees. Ding gevat en hom gevat tot op 'n punt vir hulle gelos. Van my mense is direkteure wat ook nou aandele koop in die maatskappy. Ons het hierdie afgelope jaar, 3 jaar, het ons deur die spreekwoordelike hel gegaan in baie opsigte. Ek wil nie te veel daaroor sê nie, maar jy weet, COVID het gekom, daai stadium was daar spanning in die direksie gewees wat ek nie agtergekom het nie. Is dit, ek wil sê menslike vrees en besigheids Nee, ek dink dit was my fout gewees. Om 'n lang storie kort te maak, omdat ek so nie by baie detail mense is nie, het ek nie agterkom daar spanning in die direksie gewees nie, tussen die direkteure nie. En op baie stadium was my seun ook betrokke by die maatskappy en toe doen ons 'n leierskapkursus en toe kom een van die mense wat vir ons die leierskapkursus sê jy geweet wat hy aangaan in jou bestuur. Sure. Sê ek nee, ek weet nie. En toe verloor ons een van die direkteure, ou wat 18 jaar by my was, as gevolg van COVID. Hy was die bestuurder, MD van veevoere. En dit is 'n groot afdeling gewees van die besigheid. Ek verloor nog 'n direkteur. En 'n maand terug is een van my eksterne direkteure wat ongelooflik waarde bygevoeg het, is hy dood en hy het gaan duik in die Rooi See. En daar het iets gebeur onder die water en hy is dood. So, hierdie afgelope 3 jaar was nag gewees. Maar ek sê altyd, jy weet, ou moet altyd die positiewe gaan soek in enige iets slegs wat gebeur. Nou, as jy 'n kind verloor, is dit nou nie 'n positiewe ding nie. Ek bedoel, jy gaan moeilik die positiewe kry uit 'n kind wat jy verloor. Maar daar het baie dinge gebeur hierso wat verskriklik traumaties was, wat verskriklik sleg was. Maar ek het altyd gaan soek na die positiewe. As jy gaan soek na die positiewe, sal jy dit kry. Hier het baie goed gebeur hierso wat moes gebeur het. Jy weet nie wat jy nie weet nie. Jy weet nie wat jy nie. Natuurlik is dit ek dink daar's 'n genetiese komponent, 'n mindset komponent, maar wat is daai ding wat die kan nie dood? Ja, wat is Ag, jy weet, kyk, ek was ook baie jare in die koöperatiewe lewe gewees. En ek het dit gehaat, veral in die laaste tyd. Ons was op stadium iets soos 300 ingenieurs en tegnisie. Jy weet, dit was 'n groot organisasie en ek het daai koöperatiewe dinge in Suid-Afrika het baie verander, jou kliëntebasis het baie verander en ek het die koöperatiewe, toe ek uiteindelik by die boerdery kon beland voltyds, was dit vir my asof daar 'n nuwe lewe oopgaan vir my. Seker die vryheid, nee. Ja, wel, dit ook. Doen dinge jou manier, nie wat die maatskappy se regulasies. Ek word volgende week 74 jaar oud. Ek staan elke oggend 5:00 is ek in die kantoor, 5:00 al 6 in die winter al 6 en in die somer is ek 'n bietjie vroeër. En dit is vir my lekker. Dit is vir my ongelooflik lekker en ek sien uit daarna om op te staan en aan te gaan en nuwe goed te doen, want daar in die boerdery soos hy nou is, ons waardeketting soos hy nou is daar soveel geleenthede wat 'n ou kan ontwikkel en gelukkig ek het 'n klomp jong ouetjies nou, jong direkteure ook wat die goeie beginne, wat die goed raak sien. Een van die wonderlikste dinge wat nou onlangs gebeur het, ek het my seun verloor uit die organisasie uit as gevolg van ander faktore wat ek nie. Toe besluit ek gaan vir my 'n tydelike COO aanstel. En ek stel toe iemand aan vir 'n 2 jaar periode wat uit 'n besigheidswêreld uitkom, wat uit 'n koöperatiewe lewe uitkom, wat uit 'n privaat instansie lewe uitkom, wat ongelooflike waarde toevoeg hierso, wat soveel wig van my skouers aflaai dat ek kan nou besluit ek gaan nie hy vergadering bywoon nie. Ek kan my bakkie vat en ek kan tussen die beeste gaan rondry. En dit is vir my wonderlik. So ek sal met my boots aan sal ek graf toe gaan. Iets soos
aftree of uittree, bestaan nie in my verwysingsraamwerk nie. En ek moet saamstem, vir as jy 'n passie het wat jy doen, dis vir my aftrede. En ek stem saam, ek weet nie wat dit eintlik beteken. Vir my aftrede is jy doen wat jy wil doen. As ek doen wat ek wil doen elke dag, dan ek's gelukkig. Jy kan sukses so beskryf. Is aan die einde van jou lewe te doen wat jy wil doen. Ek wil sê in die beginstadiums, dit voel vir my as 'n baie dun lyn waar jy ou en slimmer as jy aanstel en waar daai ou of vrou begin dink hulle is slimmer as jy. Archimedes het alweer 2 miljoen rand 'n jaar salaris doen. Hy wil nou weet, maar is hy dan slimmer as die ouens wat die miljard rand maatskappy het? Jy weet, hoe bestuur mens daai? Ons het nou byvoorbeeld ek nou 4 CA's wat hier so werk. 'n CA is mos, hy's nie 'n entrepreneur nie. Ek sien goed raak wat hulle glad nie raak sien nie. En ek dink daai respek wat hulle vir 'n ou opbou deur ding te sien en om te identifiseer as 'n opportunity, as 'n geleentheid en om te vat, hulle het nogal respek opgebou daarvoor. So ek het so hulle weet waar hulle sterk en hulle swak punte. Ek verwag van hulle om die goed te laat werk, om by my oor te vat en die goed te laat werk. En dit is wat ek bedoel, mense is mense wat aangestel het wat ek gedink het wat beter is as ek. Wat ek eintlik daarby bedoel is, jy weet, 'n ou kan jy nie omring met 'n klomp twak in die lewe nie. Jy gaan vinnig jou agterend sien. Dis die ware ketting. Die ware ketting is ongelooflik interessant. Ek het byvoorbeeld al hierdie geboue wat hier vandag staan, het ek persoonlik. Hier elke paal wat hier is, het ek geplant. Hier het ek persoonlik geplant. Baie hard gewerk. Ek het daai tyd toe ek in Mafeking was ek omtrent elke naweek hier gewees. Dis 'n stywe end. Hoe ver is 350 km. Nou op daai stadium het ek gevlieg vir die werk, want ons baie projekte gehad in die Noord-Kaap en so en ek het self gevlieg. Ek het 7000 ure gevlieg in my lewe, persoonlik. Dit het dinge vir my makliker gemaak om hiernatoe vlieg op 'n Vrydagmiddag. Kom met die lughawe skoppiewiele en dan gat jy en dan land jy hier net voor die donker is en dan Sondagmiddag gaan ek weer terug en dit het ook baie gehelp om dit te kon gedoen het. Ja. Want Mafeking is ver, 350 km, is 4 ure se ry. So wat ek sê, die ware ketting is baie interessant, daar's baie geleenthede. Dis nie maklik nie. 'n Boerdery, 'n beesboerdery verskil baie van 'n saaiboerdery, van 'n veevoerfabriek, van 'n voerkraal, van 'n abattoir, van 'n slaghuis. Elkeen is anderste, né? Elkeen het sy eie dinamika. En ek het baie skoolgeld betaal, ongelooflik baie skoolgeld betaal, maar enige jong boer kan nie by my aankom en ek kan vir hom deel my ondervinding. Waarskynlik omdat ek so baie skoolgeld betaal het, jy weet, en met ons swart boerdery ontwikkeling ook, dis by my ook 'n passie gewees. Meeste voedselprodukte word of op plase geproduseer of is gebaseer op produkte wat van plase afkomstig is. Boere vervul dus 'n kardinale rol as die primêre skakel in die voedselwaardeketting. Die landbouwaardeketting omsluit die vloei van produkte en bied die geleentheid om waarde toe te voeg by elke stadium van die produksie, bemarkings- en verbruikersproses. Volgens Nico hierdie waardeketting egter selfs heelwat meer geleenthede in vir die produsente van primêre voedsel, spesifiek wat betref die verskaffing van primêre landbouprodukte teen bekostigbare pryse. Ek het nooit 'n besigheid gekoop, byvoorbeeld 'n abattoir gekoop of 'n slaghuis gekoop wat bestaan. Ek het die ou Kroonstad munisipale abattoir gekoop, die ingewing van die oomblik en beginne, nou gaan ons geld maak. Baie foute gemaak. Weereens daar, 'n abattoir, soos baie besighede het 'n critical mass. As hy nie 80% deursette het van wat sy kapasiteit nie, maak jy nie geld nie. 80%? Ja. So jy moet, die ding van 'n waardeketting is, hy moet heeltyd gebalanseer wees. Dieselfde met 'n voerkraal ook. 'n Voerkraal hardloop omtrent 80%. As hy onder 80% hardloop van sy kapasiteit, dan maak hy die geld nie. En huidiglik, die voerkrale verlies. As gevolg van die mielieprys wat so hoog gestyg het, omtrent 75% van alle beeste wat in Suid-Afrika geslag word, gaan deur voerkrale. Nou, jy weet, as jou mieliepryse in 'n bees vreet mielies, net soos 'n hoender en 'n vark en sulke goeders. As jou mielieprys styg van 2000 na 4000, verdubbel jou voerkoste omtrent. En so op 'n stadium het die som glad nie gewerk in die voerkraal nie. Toe kom back and claw. Ewe skielik toe gaan word speenkalfpryse skiet die hoogte in en so daar's 'n klomp faktore wat bygedra het tot verliese, maar ons moet ook aanvaar in so besigheid soos hierdie gaan jy deur siklusse gaan. Jy gaan deur siklusse gaan
Jy moet dit maar net aanvaar. Jy moet net daai siklusse, die downside moet jy maar net bestuur. En dit kry ons reg, maar die groot ding van 'n waardeketting, hy moet gebalanseerd wees. Wat jy hier inpomp moet daarom min of meer ooreenstem wat jy kan aan die ander kant uit. Soos 'n borsmasjien. As jy te veel inpomp nie, so bars die darm en so 'n waardeketting soos hierdie is verskriklik kapitaalintensief. En van die foute wat ek gemaak het is om te vinnig te gou uit te brei. En dit het lelike cashflow, kontantvloei probleme veroorsaak. So een van die grootste foute wat ek gemaak het is te vinnig te gou te gaan op 'n stadium. En dit was nogal 'n traumatiese tydperk om daar uit te kom. Jy weet, jy kan jou krediteure nie betaal nie en jy kan nie voorraad koop nie en jy kan nie. Was dit een van die watter besigheidseenheid was dit of wat? Yes, maar almal gelyk. Ja, almal gelyk. Jy weet, en as jou mielieprys styg jou debiteure. Dis daar gaan ripple effek. Ja, want ons verskaf baie voer aan baie mense. So as jou vleisprys styg jou debiteure en daai goed, ou het nie genoeg voorsiening daarvan gemaak. As jy net 'n beesboerdery het, jy sulke goed tref jou. Al wat jy doen is verkoop 'n klop beeste. Maklik soos dit. Kom uit die dinge uit. Maar wanneer jou debiteure verdubbel byvoorbeeld as gevolg van 'n prysstyging, mielieprys, is nogal moeilik om uit sulke goed uit te beval as jy nie 'n goeie vennoot in 'n bank het. Dit is een van die belangrikste dinge soos in 'n besigheid soos ons. Maar goeie vennote hê, finansieringsvennote hê en om te doen wat jy sê jy gaan doen. Want dis die gouste wat 'n finansieringsinstansie jou los as jy nie doen wat jy sê jy gaan doen nie. So kontantvleis, ek sê altyd een van my ECA's wat nou finansiële direkteur is. Hy het die afgelope paar jare, ek sê hy kan sy doktorsgraad verniet kry. Want dit wat hy geleer het van kontantvloei bestuur in die praktyk is 'n doktorsgraad reg. Ons praat oor van 'n waardeketting wat gebalanseerd moet wees. Kan een van daai eenhede nie geld maak? Dit is moontlik. Die voerkraal, dan net, jy vat 'n bees, sit hom in die voerkraal. Voerkraal koop die voer van die veevoerfabriek. So die veevoerfabriek maak geld. Nou voerkraal maak 'n verlies, want die som werk nie. Ja. Dan verkoop hy daai kalf weer aan die abattoir. Die abattoir maak geld. Vir abattoir verkoop hom en die slag is weg. Jy kan goed kry in jou waardeketting wat nie geld maak nie, maar jy maak geld op ander plekke. In die groter prentjie. In die groter prentjie, in die groter sirkel maak jy geld. Jou best case jy wil ten minste hy moet gelykbreek. Jy kry dan nog 2 of 3 ander ouens. As jy gelykbreek as jy quite happy in daai omstandighede. Jy wil net nie te veel verloor nie. Maar jy weet weer eens, 'n voerkraal is 'n siklus. Hy gaan weer draai. Die ding gaan weer regkom. Ja. Op die oomblik is dit weer positief. Ten spyte van die hoë mielieprys. Die groot ding is, jy weet, daar is geweldige geleenthede vir ons in die vleisbedryf ook. As ons net hierdie ding van biosekuriteit en back and claw kan regkry in Suid-Afrika. En dit lê nie by die regering nie. Die regering gaan niks daaraan doen nie. Hulle het nie die vermoë nie en hulle gaan niks daaraan doen nie. Dit lê by die privaat sektor. Net soos wat Eskom moes gebeur het, waar in die situasie waar ons nou is. Die oplossing sou nie gekom het as dit nie gebeur het nie. Is dit gebeur maar net uitgerek te hou. Ja, daar gaan oplossings kom vir Eskom. Hy moet eers aan mekaar stop. Dieselfde met back and claw en biosekuriteit in Suid-Afrika. Dit moes gebeur het. Daar is mense wat uitvoer deur sekere kanale. Maar back and claw moet beheer kan word in Suid-Afrika vir ons. En as ons kan uitvoer, dan gaan ons kan uitvoer. Want ons speel nog, ons speel met uitvoere, dit is nog. Kyk, die boere van Suid-Afrika, jy moet net geleentheid gee om 'n ding te kan doen. Hulle sal vir jou produseer dat jy goed by jou ore uitkom. As ek reg onthou, is dit omtrent 95% van ons eie produksie vreet ons op of so iets, Van vleis. Ja. Ons voer omtrent maar op die sterre 5% uit. Ja. Die res word hierso. So en is die rede daarvoor oor hierdie hindernisse? Die rede vir die nie uitvoer in geval van back and claw. Dit gee 'n bietjie meer vleis in terme van wat nou gebeur het en wat beteken dit vir die pad vorentoe. Ja, kyk, weer eens, ek sê 75% van alle beeste wat geslag word in Suid-Afrika gaan deur voerkrale. So die voerkraal kan die ding nogal beheer. Hy 75 beheer. 40% van ons beeste sit in die kommunale gebiede. Daar's geen beheer whatsoever en daar sal ook nooit beheer wees nie, maar daar's nie drade nie, daar's nie heininge nie goed loop. As jy byvoorbeeld sê net maar jy ry Mount toe, Botswana toe. Jy gaan deur hoeveel van daai padblokkades. Hier by ons bestaan dit nie. Daar bestaan nie so iets nie. Maar as ons in sekere dele van die land, ons sal nooit back and claw kan heeltemal uitskakel en dwars deur die land. Daar gaan altyd plekke wees waar jy gaan
waar hy gaan uitbroei en waar hy nie gaan beheer word nie. Maar as ons sekere areas kan kry wat skoon is, ons kan uitvoer. Ek jy sê, dan gaan jy vleisbedryf sien wat regtig boom. Op die oomblik gaan dit goed. Waar's daai potensiële sirkels waar die ouens nou kampe, wat ek wil sê, spreekwoordelike kampe wat die vir die toekoms uitvoer? Ek sou sê byvoorbeeld in jou kommunale gebiede en plekke wat naby jou kommunale gebiede is, gaan jy dit nie kan doen nie. Ja. Soos byvoorbeeld in sekere dele van KwaZulu-Natal nie. In sekere dele van Limpopo. Net te veel mense. Daar's te veel mense en daar's te veel beeste wat rondloop. Ja. En daar's geen beheer nie, geen siektebeheer nie. Groot dele van Noordwes, van die Vrystaat, van die Noord-Kaap en Oos-Kaap, daar is areas wat jy kan beheer. Maar dit moet kom van die privaat sektor af. Als in Suid-Afrika, en dis nie noodwendig sleg nie. Als in Suid-Afrika gaan in die toekoms maar afhang van die privaat sektor. Was die beste ou vir die job? Maar ek sê weer eens, kyk, ons boere seil heeltyd teen die beste wind. Maar dit maak van ons goeie boere. So dis nie noodwendig sleg nie. Ek wil uitkom by opleiding, regering. Vertel ons meer van oom se beeste. Hoekom voor ek nou die vraag klaar vra. Ek onthou, ek het nou gepraat van Henny Viljoen. Dalk onthou ek verkeerd, ek is baie seker dit was limousines, maar ek onthou, was 'n groot fight met 'n veearts, wat is 'n groot hofsaak geweest. Ek het hom eventueel gewen, ek onthou was 'n groot ding, ek dink jy het nonsens aangejaag, maar nou wil ek vra, hy het nou daai tyd limousines, nou hoekom, Bonsmara, vertel ons 'n bietjie die storie dan. Ja, ek wil nou nie aan Bonsmara te veel adverteer nie, ek is toevallig president van die Bonsmara genootskap, ja. En jy weet, dit is baie moeilik om te sê, ek was ander dag by Ramaphosa se veiling geweest, en hy 3 rasse daar gehad, om die aand vir die tyd het hy groot party gehou daar op Palapala nogal. En ek was daar en die ander presidente van die ander genootskappe was ook daar. En toe vra die president vir ons moet elkeen moet iets sê. Toe kom die Ankolis nou daar so, die Ankolis en hulle vertel vir hulle, die president vertel wat 'n ongelooflike mooi beest dit is en dit en dat en die boranne en wat so mak is kan Pitchie manne nou sommer toe nou. Toe pitch hulle nou sommer. Ja, toe vertel elkeen nou sy storie, jy weet van hoekom is dit nou so wonderlike ras. En toe sê ek vir die ouens, ek sê boys, kyk na die scorebord. Kyk na die scorebord. 50% van alle beeste in Suid-Afrika is Bonsmaras. Hoekom is 50% van alle beeste in Suid-Afrika? Dit is 'n jong ras wat van die dag wat hy gelunch is, ek dink is iets so 36 jaar tussen die grootste ras in Suid-Afrika. So jy weet dit is uniek en soos die data doen die praat werk. Die ding praat vir homself. So jy hoef hom nie te adverteer nie. Jy hoef hom nie te dis 'n goeie ras. Dis 'n maklike ras. Dis 'n ding wat die voerkrale verkies. Hulle presteer ongelooflik goed in die voerkraal. Medium rare bees. As ek net 'n Bonsmara in my voerkraal kan hê, dan sal ek dit doen. Maar jy weet dit werk dan nie so uit nie. Ou moet maar koop maar pakkies hier waar die goed verskil is. So, kyk na die scorebord. Wat is die geleentheid? Want dit is vir my 'n fascinerende wêreld. Want nou kom ek ook die vraag vra, want ek het onlangs met Bovelder manne gesels, die Afrikaner manne, so dis nou interessant ook hoe ek wil sê van die ouens se bemarkingskoppe begin aanskakel. En ek verstaan geografies is daar sekere, ons dink nou ons sê aan 'n Brahman, daar sekere areas wat jy is mal in jou kop as jy nie Brahman daai spesifieke ras gaan nie. So maar wat is die geleentheid as die ouens so begin saamtrek? Want ek kry ook die sentiment is 'n gevaarlike maatstaf wat party ouens gebruik. Maar wat is die geleentheid as die ouens so saamtrek in daai area aard en Bonsmara kan enige plek in Suid-Afrika aard. Enige plek. Onthou net die Bonsmara is geteel vir Suid-Afrikaanse subtropiese gebiede deur Jan Bonsmara, professor Jan Bonsmara. So hy is vir Suid-Afrika geteel. Bonsmaras kom nou internasionaal voor in ek dink 9 ander lande. Ons opkomende boere, ons swart boere, hulle is vrek oor die Bonsmara. Vat nou byvoorbeeld die Bonsmara teelers. Ons het iets soos 300 stoetteelers. Nou as jy sê 300 stoetteelers, kan jy waarskynlik verdubbel na 600-800 kommersiële teelers. Hulle is beskikbaar dwars deur die land. Ons het omtrent 100 stoetveilings elke jaar. Sekere rasse het 'n nasionale veiling, net een nasionale veiling. En waar ons sê nou maar 3000 bulle verkoop op ons veilings, verkoop hulle miskien 50. So die goed is beskikbaar. En dis 'n maklike bees om mee te boer. Dis 'n harde bees, dis 'n maklike bees. Die Bonsmara is gelooflik in die groei is. Ons het soveel nuwe teelers, jong teelers wat inkom. Baie van die weekend farmers, soos 'n gentleman farmer. Ja, gentleman. Hierdie ons wat daar gedenk sit wat werk by 'n klomp geld maak en
by makelaars et cetera. Ons het baie sulke ouens wat in die mark inkom en begin 'n stoetteling doen. So jy weet, ek hou van nie ding te bemark nie, hy bemark homself. As jy kyk na die groei en die pryse wat behaal word, is ongelooflike ras. Is dit die eerste liefde van die besighede? Wat is daai tweede en daai derde is? Is nou nie mag met die beeste? Nee, die beeste is my groot liefde. Dis 'n ongelooflike voorreg om te kan deel. Kyk, dis 'n verskriklike wetenskaplike ding om sekere gene bymekaar te kan sit en dan kry jy 'n sekere resultaat. Maar die beeste is my passie. Baie wetenskaplik. Nie dat ek 'n wetenskaplike neiging het nie, ek sê nie rede nie, maar die ander goed, die veevoerfabriek, ek hou nie daarvan nie, dis weer goeie besigheid, voerkraal, die abattoir, uit die aard van die saak, is ek nie baie lief voor nie, want dit is, en dan, die beeste is maar my hobby. Ons het gepraat van die slaghuis, die winkel en so aan, is dit retail, is dit? Retail? Ja, dit sê ek, want ek wil, dit klink allemaal vir my voor, hou van die variasies en die komplikasies, nee, so ding, verskillende facette het. Kyk, retail is nie maklik nie, is een van die moeilikste goeders. Die groot ding wat ons geleer het van retail, is konsekwentheid. Jy moet net die stuk vleis wat jy vandag op die rak sit, moet môre dieselfde kwaliteit wees. Ons het ons eie brand, Sernik brand. Nou, ons verkoop baie vleis in die Kaap, by daai wynplase, by daai hotelle. As jy gaan van daai hotelle kom, kan jy maar vra vir Sernik stukkies, sal jy kry daar. So. Dis kwaliteit. Jy kan 'n goeie bees met goeie vleiseienskappe, kan jy in daai wareketting, in die proses van hier laai en gaan slag, kan jy daai vleis vernietig. Jy kan dit deur sekere dinge te doen. So hoe jy goed laai, hoe jy hulle aflaai, hoe jy hulle slag, hoe jy hulle bloei, hoe jy hulle daarna hanteer. Jy kan baie goeie vleis kan jy opneem nou dan. Waar daai sigbaarheid van die wareketting? Ek weet oom hulle wiskunde ding scan, hy sê waar kom dit vandaan? En is dit ook daai kyk, as jy kyk na die traceability. Die traceability. Jy kan byvoorbeeld op daai, jy sien op ons vleis wat ons koop is daar die nie barcode nie, dis daai QR code. Yes. Jy kan hom scan. En jy kan sien waar kom hy bees vandaan. Waar kom hy stukkie bees vandaan? Hy kom van Dani Hatting af van Heilbron. So jy kan hom heeltemal trace. En dit is wat Suid-Afrika nodig het. Want jy kan nie vir uitvoere. Hulle soek dis nou daai biosekuriteit. Hulle soek daai traceability. En ons klassifikasiestelsel van vleis in Suid-Afrika is so oudmodies dat ons is nou besig om ook ons eie klassifikasiestelsel te ontwikkel wat gebaseer is op die Australiese stelsel. Op die oomblik is net 'n A of 'n B of 'n A2 of 'n A3 of whatever the case may be. Maar jy moet 'n paar goed bysit so sagtheid en smaak, daai tipe van. Dis 'n bottel wyn. Ja. Nee. Ja. So jy weet, dan verkoop jy nou mos 'n produk wat die moeite werd is. So die Aussies is hulle best in class dan met hierdie. Hulle is goed. Dit was op 'n stadium is dit 'n bemarkingsgimmick, nou is dit terwille van die toekoms. Ja. Wel en veiligheid en al daai lekker dinge. Ons naspeurbaarheid in Suid-Afrika is nie 'n kwessie van of nie, dit is 'n moet. Al ons besig kan ons daar speur. Die Bonsmara brand. Ja. Ek praat nie vir die ander goed nie, ek praat vir die Bonsmara brand. Hoe so enige Bonsmara bees. Hy's wat ons hier is. Hierso. Yes. Het ons nou speurbaarheid voor. Waar het oom besluit hierdie is belangrik en hoekom is almal nie daar nie? Ja, ek het ook 'n ouetjie aangestel, Philip Oosthuis, en hy het nou net pas sy doktorsgraad gekry, jong ouetjie. Dis miskien een van die goed waarmee ek, jy weet, dit is moeilik om te sê waar is jou sukses in die lewe, maar een van die suksesse in my lewe was gewees, ek kon nogal persone, as hy verbykom, kan ook nogal sy potensiaal vinnig. Dis baie keer as dit gut feel. Ja. Jy praat met 'n ou vir 5 minute en ek het Philip bygekom en ek sê, weet jy wat Philip, praat bietjie by oor navorsing en toe het ons begin met navorsing hierso bo oor verskillende rasse, verskillende maniere van voer ensovoorts. Is dit so ek het 'n persoon geïdentifiseer en ek hom gelos en gesê gaan. En hy doen baie ongelooflike goeie werk op vleiskwaliteit. Dieselfde met iemand soos Patrick Sekwatla. Ek het eendag ek het hom raakgeloop ons 25 gepraat en stel ek hom aan vir die opkomende bedryf. Ek het nie geweet waarheen ek gaan nie. Dis talent. Ons gaan hom eers gebruik. Ek gaan hom iewers gebruik. En so ek het daar nogal
Nick, ek is nie slim nie, maar ek het nogal aanvoelik vir mense. Ek wil weer terugkom na hierdie krisistyd met oom hulle wat kern mense wat gesterf het en so aan. Op daai level, waar gaan soek oom hulle jou? Bel oom 'n paar connections. Dis nie 'n tipe job wat in die Sunday Times geadverteer word. Nee, ons doen nogal heel wat headhunting. Praat jy van die mense wat ons verloor het, die goeie mense? Ja, wat om hulle te vervang het nou, weet. Deur koneksies wat ander mense ken en so aan en so. Ja, dis maar 'n proses. Ons is nie mal daaroor om te adverteer nie. En dan kry jy, veral vandag as jy adverteer, kry jy 3000 aansoeke en 10 daarvan as jy moet werk. Ja. Dis maar deur ander mense wat jy talent soek en opspoor ensovoorts. Ek wil 'n vinnige opleidingsvraag vra en dan wil ek kom by die in terme van die oomlike skool, ek weet jou beeste, swart boere en so aan. Daai leierskap ding wat oomlik deurgaan het, waar daai stres so geïdentifiseer het. Ek wil sê wat verander nou vorentoe? Ek dink daai leierskap kursusse, een van die ouens wat daai ding aangebied het, is ou Harry van der Merwe. Ons het hom uiteindelik aangestel as eksterne direkteur hier by ons. Leierskap in Suid-Afrika en leierskap oor die algemeen is ongelooflik belangrik. Party mense is gebore leiers, ander is jy kan leierskap aanleer. In daai proses, in daai leierskapkursus het ons baie goed geïdentifiseer. Jy het byvoorbeeld mense se die issues waarmee hulle sukkel in die lewe, het jy geïdentifiseer. Ek sal enige organisasie aanbeveel om mense deur so kwaai leierskapkursus te vat, deur byvoorbeeld 'n blootstelling te gee aan ander. Ons stuur nou 2 van ons direkteure, gestuur ons oor see na van hierdie een gaan Stanford toe en die ander gaan, kos jou R500, paar weke, maar om daai blootstelling te kry. En ek dink in hierdie leierskapkursusse is daar baie van ons gewone mense wat op die tafel gesit het, wat ongelooflike potensiaal het, maar dit het nooit gewys nie. En in so leierskapkursusse kom dit uit, dat van die potensiaal wat so 'n organisasie besit. Ek wil enige besigheid so goed soos sy mense, nie. Ongetwyfeld. Wat sê kan oom onthou, is daar spesifieke toetse wat die ouens gebruik het? As ek baie toetse geskryf. Ek het gesê ek gaan self daar wees. Ek wil graag 'n voorbeeld gestel hê. En daar's baie goed wat ons gedoen het. Ek kan nie meer alles onthou nie, maar oom het iets geleer vir hom. Ja, ek dink ek het iets geleer. Ek het iets geleer van my emosionele intelligensie wat baie laag is. Die feit dat oom nie die stres kon. Ja, en daar's baie goed wat ek het daar besef. Ek het van daai toetse het vir my gewys, my emosionele intelligensie is laag. En ek het daaraan begin werk. Ja. In sekere kringe het die term grondhervorming 'n vloekwoord geword. In 2018 het Nick Serfontein 'n oop brief gerig aan president Ramaphosa rakende die kwessie van grondhervorming. In die brief het hy aangedring daarop dat kommersiële boere betrek word in die proses van grondhervorming. Volgens hom is die enigste manier om suksesvolle swart kommersiële boere te vestig in Suid-Afrika 'n proses waardeur die wat die vermoë openbaar om te kan boer, toegerus word met die nodige opleiding en toegang verkry tot finansiering en mentorskap. Ek wou by Nick hoor hoe presies hierdie opspraakwekkende inisiatief gestalte gekry het en wat die toekoms inhou wat betref die opleiding van opkomende boere. Ja, toekoms lyk nie so goed nie, wat dit aanbetref nie, maar waar dit begin het, ek het hierso omtrent in 2015, dan kom van die boere hier aan, jy weet, hoor jy maar van hulle, hoe kla hulle, ek praat van die swart boere, dat hulle, hoe hulle behandel word by die departement van landbou, die departement van grondsake, ensovoorts, en jy weet, toe kom ek agter dat die klomp, hulle is agter hierdie beloftes aan wat daar hulle gemaak is. Maar hulle hardloop soos 'n afkophoenders rond deur hele Suid-Afrika, van die een deur na die ander een, van die een bank na die ander, die een departement van die ander. Agter elke deur sit daar 'n korrupte amptenaar. Besluit ek wil vir hulle iets doen. Toe kom Patrick verby. Toe op daai stadium kom Patrick en ek het Patrick een keer raak geloop by 'n plek en ek sê, "Eers hierdie ou het potensiaal. Kom ons try iets." Nou kry ek vir Patrick, ek self vir Patrick in. Nou sê ek van Patrick, ek weet nie wat ons gedoen nie. Maar ons moet iets doen vir hierdie mense. Ons besluit ons hou 'n boeredag. Ons nooi, hy stuur 'n klomp SMS'e uit, hier draag boeredag, hier daag 300 mense op 'n dag.
Maar jy weet, om daai mense se opgewondenheid te ervaar en hoe hulle sit in die stoel en hulle eye expressions en hulle gesigte. Want vir die eerste keer gaan hy na 'n plek toe waar hy iets leer. Hou 'n simpel boeredag. Ja. Verskriklike groot sukses. En ek en Patrick besluit daarna, maar ons gaan aan met die ding. Ons begin met 'n simpel boeredag. Toe ons 'n klomp kleiner boere daar reg oor die Vrystaat. Toe doen ons aansoek by die jobs van fondse, want jy kan nie opleiding doen in Suid-Afrika sonder grant funding nie. Jy moet grant funding. Dis waar die regering totaal en al val. Wat ons agtergekom het, jy moet vir daai boer net 5 goed gee. Jy moet vir hom toegang tot grond gee. Hy moet toegang hê tot grond. Either titelakte of 'n huurkontrak. So moet toegang. Jy moet vir hom basiese infrastruktuur gee. Baie van die ouens, hulle kry grond, daar is nie 'n stukkie draad op nie, daar's nie 'n windpomp op nie, daar's nie waar so. Hoe kan jy begin? Waarheen gaan hy? Nou hardloop by na Absa toe. Dan sê Absa vir hom, maar jy het nie kollateraal nie, jy het sekuriteit want jy huur hierdie grond by die regering. So waar begin jy? Jy moet vir hom basiese infrastruktuur gee soos heininge, water en hanteringsfasiliteite. Vir hom opleiding gee want baie van hulle moet hy net 'n wit laaitjie wat op die plaas grond word. Op 8 jaar kan hy 'n bakkie bestuur en hy kan 'n trekker bestuur. Tweede natuur vir die jong lad. Hierdie ouens weet niks. Yes. Hy het nie ondervinding nie, hy het nie opleiding, niks nie. Hy weet nie om 'n beeste te spuit nie. Van toegang gee tot finansiering en met hom mentor en monitor. Simpel, eenvoudig. Hierdie is nie rocket science nie, Jacques. Wat is moeilik daaromtrent om vir 'n ou op te lei vir hom basiese infrastruktuur gee, nie van miljoene rande, nie, 300 000 rand te plaas. Ja. Opleiding te gee en te mentor en te monitor. Dit is so maklik soos 'n boom uitval. En toe kry ons geld by die Jobs Fund, wat vir ons daai grant fund element gee, wat ons kan opleiding doen en daai basiese infrastruktuur gee. In plek. Helse sukses. Toe loop ek met die gedagte, ek wil vir die president 'n brief skryf, en vir hom sê, weet jy wat, hierdie is maklik. Want toe, dis nie wat ons gaan doen nie, dis wat ons gedoen het. Ja. Hier is die bewys. Ja. Maar ek kritiseer hulle toe ook oor die gemors, oor die korrupsie en so ek was nie baie nice in die brief. Maar oom het daarom oplos. Die ding wat ek vir hulle sê, betrek die kommersiële boere. En ons sal vir jou die oplossing gee. Ek stuur die brief, maar hy kom nie by die regte kanale uit nie, en so 'n maand later, maar intussen het ek vir Chris Burgess die ding gestuur, en op 'n dag 'n maand later, hoor ek het nog niks gehoor van die president nie. Chris bel, hy sê vir my, hoekom sit ons nie die ding in die media nie? Ek sê, right, wat hy gaan. Jacques, en daai ding beland in die media, en hy beland in die pres ook, en ek weet nie wie nog nie. In elk geval, hier bars die bom, maar dit is 'n groot bom wat groot gebars het. Daai Saterdagoggend, dit was 'n Vrydag geweest wat die inlanding in die Landbouweekblad verskyn het, in die media verskyn het. Daai Saterdagoggend sit ek voor my rekenaar, toe ek hom oopmaak, dus dit soos 'n waterval, soos die e-posse inkom. Maar almal wil my president maak van die land. By die belle grondberaad in 2018, sit ek daar, hy groot suksesvolle beraad. Ja. Wat toe gebeur het, ek kry na hierdie bom nou bars, kry ek 'n SMS van die president af, wat sê, thank you for your letter, we must talk. Dadelik syf ek nou sy nommer, want ek was nou nie stupid. En by die belle grondberaad sit ons daar so, en ek kry hier lei die foon, Cyril Ramaphosa. Ek storm daar uit, hy vra vir my toe, sal ek bereid wees om te dien op sy adviserende komitee oor grondsake? Ja, ek kan mos nou nie sê nee. Ek sê toe ja, en dit is nou waar die hele ding toe begin het. En op die grondberaad, ons paneel daar, so, dit was 'n verskriklike traumatiese tydperk vir my. Ek het in daai 18 maande of 'n jaar se tyd het ek uitgeword, want 'n paar jare vinnig verby gegaan. Want onthou net, jy word nou gegooi in 'n komitee van mense wat niks weet van boerdery nie, wat hierdie ideologiese denke het, wat was nie reg om te leer nie, soos die ou wat hier gesit het op die boeredag nie. Ja, so jy weet, dit is nogal traumaties. Die eerste dag het ek daar ingestap, en wat ongestruktureerd was. Aarde. Totaal ongestruktureerd. Die eerste dag, jy weet, as ek die voorsteur was van so 'n komitee, sal ek gesê het, alright, kom ons sit, ons het 10 maande tyd, kom ons sit milestones. Niks van die aard nie. Voorsitter was, hy is toevallig, is hy later dood.
Almal wil gesels. Ja, 'n talkshop. En maar ek stap daarin en die eerste vraag wat ek vra is, boys, en nou Mohammed Karaan was daar en Wandile was daar. Wandile, dit was twee wonderlike mense gewees. Ek vra vir hulle, waarvan praat ons? Ons sê daar is nou argumentsentaal wat 10% van die grond is in swart besit. Wat is die doelwit? En die een vroutjie, baie smart vroutjie, maar weer eens nie pragmaties prakties nie. Sy sê, nee, maar waarskynlik volgens die demografie van die land. Dit beteken 95% in swart besit. En daai dag te besef ek, hier sal hulle my uitdra, hulle gaan my nie gefire kry nie. Hulle sal my uitdra dood. So dit was ongelooflik traumaties. Maar wat die afgelope tyd gebeur het met COVID en met Oekraïne, het die ligte laat aangaan. Die penny het gedrop. Want sonder sekuriteit, voedselsekuriteit, sonder hierdie kommersiële boere, kan jy nie 'n land aan die gang hou. Hy gaan imagine nou hier's voedseltekort in Suid-Afrika. So die COVID was 'n goeie ding vir landbou. En hier Oekraïne bedryf is dit so goed, want dit het landbou laat ontpop as nie die grootste ekonomiese sektor nie, maar een van die belangrikste sektore, ekonomiese sektore in Suid-Afrika. Want sonder dit kan jy nie Jou keel af. Vat byvoorbeeld arbeid. In COVID-tyd, daar in die landboubedryf. Ja, hulle kon werk, dit was maar business as usual. Hulle kon werk, hulle kon aangaan, en het kos geproduseer. Ja. So, landbou is ongelooflike, en ek sê weer eens, agter elke ding wat gebeur in die lewe, hoe sleg het ook al is, COVID en gaan soek die positiewe en jy sal dit kry. So waar is ons nou? Met die opleiding. Nee, ons het 50 boere. Hoe lyk daai program? Wat doen oom? Gee ons so 'n bietjie meer inligting. Wat ons inligting. doen is ons identifiseer hulle gaan hierso deur 'n dag of 2 of 'n week kursus hierso en dan identifiseer ons die ouens wat potensiaal het. Hy moet toegang tot grond hê. Ons kan nie grond uitdeel nie. Ons kan hy moet toegang tot grond hê. Dan gaan hy hier deur 'n jaar se opleiding. Ja. Dan gaan ons in sy plaas toe, gaan die plaas toe, ons gee vir hom basiese infrastruktuur. Soos heidings en water. Ons sit dit om. Ons het 'n spannetjie wat omgaan en dan aan daai goed ingaan. So ons gee hom basiese infrastruktuur. Dan gee ons hom 35 dragtige koeie. Nie gee nie, ons huur dit vir hom. Okay? Hy betaal 40% van die aandeel kom hy terug en hy hou 60% van die aandeel. So dis 'n rollende, dis heeltyd 'n ding wat rol. Okay. En daai koeie het ons gefinansier deur die Jobs Fund. Okay. En dan jy gee vir hom iets. Ja. Dis 'n start. Ja. En na 4 jaar gee hy al die beeste terug. En dan het hy genoeg beeste om aan te gaan, dan het hy 100 nageslag en hy het sy eie beeste miskien. En hy die know-how. En hy word gementor en hy word gemonitor. As hy nie perform nie, dan vat ons die beeste terug. Ons vat dit fisies terug. Ja. Daar is die sambok. Dis die sambok. Ja, okay. Dis die sambok. En dit is die geheim. Ek dink dit is 'n goeie stelsel. So, Toko Didija was hier gewees vir 2 dae. Hulle wil daai ding nou implementeer, maar dit kom nie van die grond af nie. Dit kom net nie van die grond af nie. En ek sê, as ons môre kan 200-300 miljoen kry, dan sien jy net boere ontpop hier so in. Maar wat is dit? Is dit nou maar net weer oom het hulle die resep gegee en hulle kan nou die koek bak? Hulle kan die koek, hulle kan nie bak nie. Gaan nie werk nie. Daar's 'n paar redes, hulle het nie, die amptenary in Suid-Afrika is arrogant. Hulle wil nie daai suksesse sien nie. Hulle is eintlik die saboteurs, die amptenary. Ek sê nie almal nie. Ja. En natuurlik die regering dink hulle kan dit doen. Hulle kan dit nie doen nie. Hulle voorligters. Ons het hoeveel van daai voorligters het ons hier gekry? Hulle weet niks. Dan het hy 'n graad, né? Dan het hy 'n graad. Ja. Maar hy weet absoluut niks nie. So hulle het nie die mense nie, hulle het nie die praktiese kennis nie. 90% daarvan die geld gaan waarskynlik 95% gaan vir die administrasie gaan en daar gaan niks uitkom by die boere nie. Dis 'n stadige proses. So ek het nie veel hoop en ek sê dit baie keer dat solank as jy nie suksesvolle grondhervorming in Suid-Afrika gaan kry. Wat is suksesvolle grondhervorming? Dis nie om grond uit te deel nie. Dis om vir suksesvolle boere te vestig. Dit is suksesvolle grondhervorming. Solank as jy nie suksesvolle grondhervorming in Suid-Afrika gaan kry nie, gaan daar 'n gedurende geveg wees
tussen die wat het en die wat nie het nie. Dit kan oorspoel in 'n Arab Spring. Jy weet, so suksesvolle grondehervorming is by 'n issue, want ek glo daaraan, ek glo dit is die regte ding om te doen. Ek glo daar is suksesse in die privaat sektor, baie suksesse, maar dit gaan te stadig. Dit gaan te stadig en as dit nie vinniger gaan nie, dan gaan ons moeilikheid hê. En dit is 'n ongelooflike gevoel wat 'n ou kry as jy hierdie mense hier kry en jy sien hoe suksesvol is hulle. Ek het byvoorbeeld al ons boere het ek nou lidmaatskap gemaak van die Hoëveld Bonsmara Klub. Hulle smag so na 'n belonging, 'n place of belonging. Dit is mos nou niks om dit te doen nie. Jy het nou baie kritisie gekry op, ek steur my nie daaraan nie. Maar ek wil amper sê, weet jy, daarom like-mindedness. Dit is nog 'n mede-Bonsmara boer. Maak nou nie saak of hy nou baie minder het nie, dis 'n like-mindedness. En weet wat, Jacques, ek het nou byvoorbeeld my laaste veiling, ek was in Junie maand gewees. 40% van die omset het van daai mense afgekom. Pragtig. Jy praat van omtrent 9 miljoen rand wat van daai mense afgekom het. Ja. So, wat is ek glo nie stupid nie. Dis my toekomstige, my kleinkinders se en hulle kinders se toekomstige mark daar. Ja. Ja, ons sien dit hier raak. Sure. Hulle Glo my laaste vraag in die pylvak en ek wil weer opleiding. Oom het nou genoem daar's heelwat privaat of ander suksesverhale. My eerste vraag is, deel die ouens te min in terme van best practice? Deel die ouens genoeg resepte in terme van wat hulle doen, soos oom se kommersiële boere? Ja, so oom so kommersiële boer suksesresep soos wat hierso aan die gebeur is. Hoe deel die ouens inligting is my eerste vraag. En dan nommer 2, wat daarbey aansluit is ook, hoe leer die boere? Ek bedoel, want dit voel ook vir my die kommersiële boere, dis my interessant omdat ek met ouens, en nie eers wyd nie, ek sal met ou in die Oos-Vrystaat gesels, en dan gesels ek met 'n ander ou in die Wes-Vrystaat, maar hulle weet nie van mekaar nie, maar hulle is al twee super suksesvol. Jy weet, so dis al vir my en is selfs of ons nou wat 1 miljoen boere het nie, weet so, ek wil amper sê, waar's oom se ewe knie, waar mens kan sit en behalwe nou 'n per ongelukke gesprek wat by 'n braaivleisvuur gebeur. Ja, kyk wat byvoorbeeld die Bonsmara ouens nou doen, en dis 'n ding wat ek probeer het, om te sê dat ons moet 'n tegniese adviseur of 'n rasadviseur aanstel by Bonsmara SA wat net daai boere doen. Hy moet smart wees. Hy moet 4 tale kan praat, Afrikaans, Engels, hy moet graad hê, hy moet opleiding hê, hy moet daai goed doen. So, dis die enigste genootskap in Suid-Afrika wat dit nou doen. En ons is besig om te adverteer daarvoor, om onder daai mense te werk. Maar ons promoveer ook, ons sê baie van ons kommersiële boere, boys, dis julle mark, toekomstige mark daarso. Hier's 'n ou langs jou, vat net sy hand. Wat gaan dit nou van jou vat? Nou is daar ouens wat sê, ek gaan dit nie doen nie. Ouens wat sê, wat gee my net die geleentheid. Of identifiseer net hierdie ou vir my, of wat ook al. Ja. So, daar is ouens wat dit doen, wat dit graag ook wil doen, maar dan is ander ouens wat sê, dit klop tyd bors hierdie. En baie van hulle kan jy nie verkwalik nie, want hy het 'n plaas gekry en hy het alles laat afbreek en verkoop en van die goed is gesteel in sy drade. Maar daar is ook baie ouens wat weet, besef, dat my kinders, my seuns, moet hulle kliënte wees een van die dae. Want dit gaan so wees, die mark gaan verander. En ek bedoel, die vleis is mos nou juist ook daai Maslow hiërargie, nê? Ja, vleis is dis mos nou van mieliepap na vleis. Jy weet, jy kan sien wat kom. Dit is soos wat hom sê, dis mos nou. En weet wat, Jacques, hierdie boere wat hierdie 50 boere, hulle koop al hulle lekker by my. Koop meeste van hulle vleis by ons. Koop hulle kalvers terug, afgesien van die wat terugkom. So, hulle word deel van die waardeketting. Nou, jy kan imagine nou, hoe groot word daai ding. Dit is vir hulle so belangrik om deel te wees van, soos ek gesê het, net van 'n klub, of Bonsmara genootskap, of van so 'n waardeketting. Hulle aanbid die grond waarop ek loop hier. Dit is vir my lekker om daai suksesse met hulle te kan deel. Ja. So, laaste een, ek kom nou weer terug na wat vir my een van die kragtige punte in ons gesprek vandag was, hierdie as pop oor die fanstrike, jy weet, jy gaan iets positiefs uit dit kry. Hoe deel oom hulle met oom se ewe knie? Hoe deel julle inligting? En ek wil amper nou terugkom en sê, ek neem aan dan word leierskap nie bespreek om 'n braaivleisvuur nie. Ja. As ek nou so 'n voorbeeld mag
Ja, jy weet, dit is ongelukkig as dit nou so, kyk, daar's nou hierdie pro-agri, waar jou groot boere nou deel is van, maar baie van die inligting kom maar deur boeredae, want daar word baie boeredae gehou. Ek praat van kommersiële boere. As ek byvoorbeeld, elke jaar het ek 'n boeredag voor my veiling. Dan praat 'n ou bietjie, jy praat genetika, jy praat bietjie politiek, jy praat bietjie ekonomie en daai tipe van goed. En so is daar baie sulke boere daar. Hierdie boereverenigings is nogal baie aktief. En hulle kom een keer 'n maand bymekaar en dan deel hulle inligting. En daar's verskriklik baie jong boere wat daaruit ontwikkel word en kom. So hierdie boereverenigings is nogal baie aktief. So dit is maar hoe ons die goed deel, maar jou probleem is baie van hierdie groot kommersiële boere, hulle is net te besig, nee. Maar ek kry hierso besoeke, ten minste boereverenigings wat hier na toe kom, groepe wat hier na toe kom. En ons maak tyd vir hulle, want dit is nie, jy kan nou sê dis tydrowend. En dit kos ons geld, wat ons gee vir hulle kos ook, en gaan ons nou nie iemand die gas dan hier toe laat kom en jy gaan hom laat betaal nie. Ja. Maar ons doen regtig moeite met hierdie groepe, baie buitelanders, buitelandse groepe, Amerikaners, Australiërs, Nieu-Zeelanders, Duitsers, wat hier na toe kom, veral rondom Nampo se tyd. So ons doen moeite, maar ons doen ook baie moeite met ons eie mense, wat hier na toe kom. Skole, landbouskole, landboucolleges, universiteite. Onthou net, baie van hulle word nie blootgestel in die praktyk nie. En boerdery vandag is nie 'n hobby nie, vir my is dit 'n hobby, maar dit is 'n wetenskap. Dit is 'n ongelooflike wetenskap. Ek bedoel, of dit nou is vir hierdie bulttoetsstasie, of dit nou is in die veevoere of die voerkraal of waar ook al, dat jy moet weet wat jy doen. Oomik, verskriklik dankie. Dit is absoluut 'n fascinerende gesprek. Ek is ook nie verbaas. Ek sê altyd, jy weet, wat jy saai sal jy maai. Jy weet, dit is met interessant. Oom se suksesse en goeders, maar dis ook in dieselfde oom ploeg baie terug en so aan. En soos hierso, verskriklik dankie vir oom se tyd. Ek het baie waardering daarvoor en dit was heerlik om met oom te gesels. Ja, dankie Jacques, dankie vir jou. Dit is altyd stimulerend so gesprek. Dat hou nogal 'n bietjie dink partykeer agterna, jy weet, maar dankie. Dit is regtig lekker geweest om dit te praat. Baie dankie dat jy geluister het. As jy gehou het van die episode, onthou asseblief om te deel met jou vriende en familie en baie belangrik, teken sommer in dat jy op hoogte kan bly van al die nuwe episodes. Besoek gerus ons Facebookblad @boerpot.